Hallo, ek is Christa Stein en ek is een van die nuwe ambassadeurs vir Afrikaans.com. Om deel te wees van Afrikaans.com se ambassadeurspan is my ongelooflike groot voorreg. Dit is om uit te leef wat ek nog altyd gevoel het, nog altyd geglo het en wie ek is. So om deel daarvan te wees in taal, bou in die taal en in die Afrikaner kultuurerfenis is my ongelooflik lekker en ek is ongelooflik opgewonde om hierdie pad saam met hulle te stap en aktief betrokke te wees by dit wat hulle doen. Ek dink 'n deel van my passie vir Afrikaans is ingebore, maar dit is ook hoe ek groot geword het en waar ek vandaan kom. En ek is ongelooflik bevoorreg om uit 'n huis uit te kom waar my male dit in ons gekoester het en in ons aangemoedig het om mooi Afrikaans te praat en om die taal te ontdek. So my passie vir Afrikaans is eintlik maar iets wat nog altyd deel was van my en dit is my ongelooflik lekker om dit uit te leef en om dit met mense te deel. Dink ek daar's 'n toekoms vir Afrikaans verseker. As ek so kyk na die hoeveelheid nuwe ambassadeurs wat daagliks of wat onlangs betrokke geraak het by Afrikaans.com, maak dit my ongelooflik opgewonde want die jong mense en die jong generasie is die toekoms van die land en van die samelewing. En solank as wat daar jong mense betrokke is en opgewonde is oor die taal, glo ek dat die taal 'n blink toekoms het en dat daar jong mense is wat sal aanhou bou aan die taal en deur jong mense wat betrokke bly by die taal aanhou vernuwe en aanhou om gepraat te word en ons as jong mense wat passievol is oor die taal moet nie bang wees om dit te deel en daai passie wat ons het vir die taal uit te leef nie. Ek het my meestersgraad in Afrikaans en Nederlands gedoen met spesialisering in die Afrikaanse speelfilm. Alhoewel ek dit nie beplan het nie en dit per toeval oor my pad gekom het, is dit iets wat regtig op my gegroei het en my liefde vir film, buiten die Afrikaanse speelfilm, groei elke dag toenemend. Dit is my ongelooflike interessante veld en ongelooflik om dit te ontdek en soveel te meer in Afrikaans. En die Afrikaanse filmbedryf is op 'n ongelooflike opwindende plek. So om deel te wees daarvan en aktief te help bou aan daai filmkultuurerfenis is regtig opwindend. So en om my liefde vir die kuns en vir Afrikaans byeen te kan bring in 'n studie oor die Afrikaanse speelfilm en oor filmstudies is uitdagend, maar ongelooflik opwindend en lekker en ek ontdek elke dag iets nuut van die veld en ek hoop om aan te hou bou aan dit wat daar is en te ontdek. Ek wil jou graag vandag aanmoedig om ook jou ervaring te deel in Afrikaans. Raak kreatief en voeg die hitsmerk Waar's dit lekker by en raak deel van die lekker van Afrikaans. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.